Bet Seber seeningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 46. Ek het hierdie Golden Special Blessing gehad, waar ek een prinsessie ken wat ek weet wat baie intense TLC nodig het, maar waar ek was even stak met wat om vir haar te deel om haar dagie te maak, om haar te sien dat sy is werkelijk special. Toe stuur Alzana of my die prachtige video van een ballet danser met die mooiste woorde, Lord of the Dance woorde van Laurie Carrel. Dit het my so diep geraak, maar verder kon ek het vir die prinsessie voel wat die TLC benodig het, want sy is een baie goeie danser, so ek het geweet het sal haar ook diep raak. So mag jy dit ook ervaar dat jy ook so die materiaal het om iemand anders mee te bemoedig. Mag jy die antwoord op jou gebede kry nog voordat jy daarvoor gevra het, net soos Hezekiah sy gebed vir genesing beantwoord was, terwyl hy nog daarvoor gevra het. Ek het nou onlangs so die diep en profound droom gehad van Martin, maar ek was so effens onseker oor die betekenis daarvan. Ek het al van tevore sulke diep en profound drome gehad oor ander mense in my lewe, maar ek het nooit die vrymoedigheid of die boldness gehad om net te besluit ek wil dit met hulle deel nie. So ek was dankbaar dat ek van Martie gedroom het, so dat ek met alle boldness of vrymoedigheid dit met haar kon deel. Sy het vir my vertel dat dit is effens waardoor sy tans gaan. Ek was ook al van tevore so diep geraak wanneer mense net op die regte tyd die droom of 'n visie gehad het van my. Mag jy ook weerskante sulke oomblikke kry, waar jy die dromer is, wat iemand anders laat spesiaal voel. En ook verder, mag jy ook spesiaal voel, wanneer iemand anders randomly van jou droom. En mag ons weer die boldness of die vrymoedigheid kry om te deel van die diep en profound oomblikke wat God met ons deel. Iemand het daar onlangs vir my die Efesiërs 3 blessing gedeel in die Passion vertaling. En dit was net so mooi dat ek het sommer dadelik moet deel. So mag jy ook sulke oomblikke kry, sulke Passion Translation Efesiërs 3 vers 20 oomblikke. Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. You will achieve infinitely more than your greatest request, your unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for His miraculous power constantly energizes you. Honeymoon is 'n lekker vakansie wat 'n koppel vat nadat hulle verhouding na nog 'n meer intieme, dieper vlakkie gevat het. Mag ons uit meer en meer sulke honeymoon vakansies kry met ons verhouding met God. Na elke dieper vlakkie van intimiteit wat ons bereik het, mag ons ook so 'n honeymoon kry. Wanneer ons 'n nuwe bediening begin, mag ons ook 'n honeymoon vakansie kry om net daardie liefde, onvoorwaardelik, daardie voracious love, van furious love van God te ervaar. Hierdie video het oulike Malaria vanoggend gestuur vir ons van hoe om 'n prentjie te forward. En dit was net vir my so kosbaar, dat ek net gedink ek moes dit deel. Maar God ook vir elke liewe krisis of elke liewe ding wat in jou lewe gebeur, ook vir jou so vriendin stuur wat vir jou so precies hands-on verduidelik dis eer doen. Mag jy werklik waar sien dat ons dien die God van oplossings. Oké, okay, so ek gaan na die Rode Pot praat groepie toe, na die original post wat Nadia gepost het. Ja, as jy net op die prentjie klik en hom stuur, dan stuur hy net die prentjie. Al wys daai geskryf daaronder, hy stuur net die prentjie. En as jy op die hele ding klik en jy hou hom in, en jy klik op die pijltjie regsbo, dan stuur hy weer net die geskryf. So wat jy doen is, jy klik jou in, dat hy blauw is, en dan klik jy daarbo by die drie kolletjies en jy sê daar share. En as jy dan nou kies waantoe jy dan nou wil share, dan share hy hom reg. Jy gaan nou sien, ek het na my dogter toe gestuur sommer net, kyk daar toe hom nou reg gestuur. So, moet nie op die prentjie alleenig pause klik nie, en moet ook nie daai pijltjie wat regs wys, moet ook nie dit gebruik nie, want dan share hy net die geskryf. Ek hoop dit help.